Slaaptyd vir Pip en Pop. Vertaal deur Jenny van Velden en geïllustreer deur Shona Breitenbach. Pip en Pop gaan bed toe. Dit is nag en hulle is moeg. Lees asseblief vir ons 'n storie, papa, sê Pip en Pop. Lees vir ons 'n storie van diere in die oerwoud, sê Pip en Pop. Papa lees vir Pip en Pop 'n storie van olifante en bobbejane. Die bobbejane is stout en hulle terg vir die olifante. Die bobbejane swaai van boom tot boom en spring bo op die olifante. Die olifante wil vir die bobbejane 'n les leer. Die olifante gryp vir die bobbejane met hulle lang slurpe. Die bobbejane is jammer en hulle is nooit weer stout nie.